Goeiemôre aan almal wat vandag deel is van hierdie virtuele gehoor. Ek ag myself bevoordeel om deel te vorm van hierdie groep uitgeleese vroue. Dankie ook aan die Afrikaanse Taalraad vir die uitnodiging. Spesifiek aan jou Merlyn, toe ek en jy verlede jare in Augustus besluit het op hierdie seminarium, sou ons nooit kon dink dat dinge so sou verander het nie. Ek sou julle baie graag vandag in ons Etherby teater wou verwelkom, maar ek is nog steeds bly dat ons soveel vroue kan bereik en dat jy deurgedruk het met die projek en dat ons eintlik dalk selfs nog meer mense het wat vandag reg oor Suid-Afrika en die wêreld deur na ons luister. Suid-Afrika se veelkante geland met 'n rykdom van kulture en gemeenskappe. In ons grondwet word daar gesê 11 al 11 amptelike tale is gelykwaardig. Maar in die praktyk kyk like sake egter heelwat anders. In hierdie geval voel ek het ons onderwysstelsel en ons regering liederlik gefaal. In die jongste beskikbare statistiek wat in Julie 2019 deur die as deel van die algemene huishoudelike indeks uitgereik is, is daar ongeveer 7 miljoen en 12% van Suid-Afrika wat Afrikaans as moedertaal gebruik. So is daar 25% Zulu-gebruikers en 13% is die Xhosa moedertaalsprekers. Interessant om te sien dat Engels slegs 6ste op daardie lys is. Laat het julle ook nie voel dat ons saam met die Zulu en Xhosa moedertaalsprekers in gesprek moet tree en aandring op moedertaalonderrig nie. Saam so maak ons drie tale meer as die helfte van ons bevolking uit. As 52% hulle stem dik maak. Oormoedertaalonderrig moet ons in solidariteit 'n verskil kan maak. Dis 'n bewese feit dat moedertaalonderrig in veral die grondslag en intermediêre fase die heel beste opsie vir leerders is. Daarom is dit belangrik dat maatskappye en individue wat kan, moet aandring op moedertaalonderrig. Wat doen ons by Atteberi Trust? By Atteberi Trust voel ons sterk oor vier aspekte. Afrikaans Die krag van opvoeding, kuns en kultuur en die opheffing van minderbevoorregte gemeenskappe. Ek het hierdie krasse storie van hoop en geleenthede loop al 'n lang pad vir meer as 21 jaar. Ons het in 1999 begin met 6 beurshouers en vandag kan ek trots sê dat ons al meer as 700 beursae aan behoeftige Afrikaanse studente oor kleurgrense heen toegestaan het. Dis 'n storie van kinders met groot drome, maar min geld. Die beursstudentes was baie keer die eerste in een in 'n familie om die kans van tersiêre opvoeding te kry. Dis 'n storie van vasbyt, hardwerk en kanse vat. Hierdie 700 beurshouers waarop ek ongelooflik trots is, staan vandag alle plek vol in die arbeidsmark in professionele beroepe, ingenieurs, geoktrierede rekenmeesters, onderwysers wat 'n groot verskil maak. Die feit dat universiteite toenemend vir Engels bekommer my egter. Dit maak deure toe. Ons was verlede jaar op 'n Karoo Nagte projek in Laxton en in Dion Meyer se woorde word Engels daar slegs uitself verdediging gepraat. Watter Afrika watter kans het 'n Afrikaanse Karoo kind uit Laxton om op universiteit te kom en slegs in Engels te kan leer? Educrash help verder ook behoeftige Afrikaanse skole deur salarisse vir onderwysers te subsidieer en ook infrastruktuurverbeterings te doen. Ons werk ook nou saam met die Trust vir Afrikaanse Onderwys en infrastruktuurprojekte by skole om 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 uitnemendheid by Afrikaanse skole te verseker en sodoende by te dra dat Afrikaanse skole uitnemend bly en kan voortbestaan. Die Atterbriteater, en nou ook meer onlangs optog, gee sedert 2011 vir Afrikaanse kunstenaars en gehore 'n wêreldplatform om in hulle taal te kan optree. Ons het deur die jare verskeie projekte en kompetisies geloods wat ook Afrikaans bevorder. Ek sluit af. 'n Taal bring jou terug na wie jy is. Dit is 'n anker. Dit gee jou identiteit, dit laat jou behoort. Daarom is dit so belangrik dat 'n taal moet ontwikkel en groei as spreektaal, maar ook as wetenskaptaal om om op die voorpunt te bly. Wat's Afrikaans vir my? Liesebekman sê woorde het vlerke. Woorde maak preentjies in jou kop wakker en gryp jou hart vas. Ek sê graag soos Amanda Strydom en Stef Bossing, dis die taal van my hart. Ek sien Afrikaans as altyd inklusief, nooit meerderwaardig nie, nie ten koste van ander tale nie, beskrywend, skepend en groeiend en altyd vars en nuut. Wie kan nie opgewonde raak oor nuut skeppings soos glansgaans en kermderm, mooi ploei, guggelgras en emosiedoosie nie? Selfs die corona pandemie Stydskeppende Afrikaanssprekendes nie in hulle spore nie. Ek lees dat Afrikaans.com 'n kompetisie geloods het met nuwe korona woorde soos koes, hoes en boutgout en tuinholler en grendelgriep en klikaktivis en rammafobie. Met sulke nuutskeppings skep ek ook nuutskepping, skep ek moed as ek sien hoe daar in 2020 nuut en vars oor Afrikaans gedink word. Inisiatiewe soos hierdie webinar vandag en vele ander verseker dat ons taal lewenskragtig bly. Um hier jaar was ons nog so gelukkig om by die woordfees te wees en daai tema was aanhou beweeg en geraas maak. So ek dink dis belangrik, ons moet in Afrikaans aanhou beweeg en geraas maak. Ons moet praat met Afrikaanssprekendes, maar ook met ander moedertaalsprekendes. Moet ons in die oë kyk. Ons moet aandring op geleenthede vir almal om in hulle moedertaal te kan leer. En ons moet nooit ophou hoop nie. Ek sluit af met 'n wens van Breit Breitenberg wat my weer onlangs in goeie Afrikaans gemesmeriseer het. Mag die bome groen bly en die sterre wit en mag daar altyd mense wees wat mekaar sonder skaamte in die oë kan kyk want die lewe is so awesome asemlang.